voortdurend aan die verander. Nie altyd verstaanbaar en verklaarbaar nie. Kyk, aarde tyd is genade tyd, het my vriendin Jana Du Plessis altyd gesê en voluit geleef, ten spyte van omstandighede en swak gesondheid. Ek kan vandag met vele klisjés voor een dag kom en nie een daarvan gaan 'n verskil maak aan 'n man wat die ma van sy kinders verloor het, as ook die 3 kinders wat nou sonder 'n mamma die wêreld moet aandryf nie. Wat ek wel weet is dat ek in alle tye my vertroosting in die Vader vind. En as ek maar net die helfte van die verskil kan maak wat Jana Du Plessis in haar lewe gemaak het, sal ek myself besonder bevoorreg ag. Dit val my al hoe meer op dat wat jy het en wat jy in jou lewe, jou loopbaan bereik het, niks beteken in vergelyking met die invloed wat jy en ek op ander het nie. Jou ware nalatenskap is nie jou suksesse by die werk of geld in jou bank nie, maar dit is die impak wat jy en ek op mense se lewens en harte het. Soos byvoorbeeld, om in liefde te dien, om regverdig te wees, ja, om begrip te hê vir ander mense, om in liefde met verskille te deel, om in vergifnis te leef en om net stukke genade uit te deel. Die belangrikste, om die liefde van die evangelie van Christus met mense te deel en seker te maak dat hulle sekerheid het oor die ewige lewe in Christus Jesus. Dit is my en jou verantwoordelikheid. Op maandag 9 Oktober 2017 het ons finaal van Janaatjie afskeid geneem. Ai, daar het baie trane gevloei van hartseer, maar ook van dankbare vreugde, omdat ons haar kon ken en saam met haar die pad kon stap. Haar borrelende positiwiteit en geloof, as ook ongekende lewensenergie en soms, ai, verstrooidheid, sal ons altyd bybly. Almal sal nog vir jare vorentoe onthou hoe sy hulle aangeraak het en wat 'n groot verskil sy in soveel mense se lewens gemaak het. 'N stukkie van haar menswees sal voortleef in elkeen wat met haar deur die jare heen te doen gehad het. En dit is presies waarna ek en jy ook moet streef. Ek sug nog steeds van tyd tot tyd 'n bietjie voor God, want ek verlang na Jana. Ek verlang na 'n lekker lag. 'N geel stukkie legkaart is net weg. My hart huil, maar God troos. Wat sal jou nalatenskap eendag wees?